In die stroombaan het die battery 'n interne weerstand R en 'n EMK epsilon. 'n Verstelbare weerstand R word in die stroombaan geskakel en die ammeter en voltmeter registreer lesings. Die weerstand van die verstelbare weerstand R word nou verhoog. Watter kombinasie is die korrekte voorstelling van die verandering van die lesings op die ammeter en voltmeter soos wat die weerstand van R verhoog word? Die korrekte antwoord is A. Die ammeterlesing verlaag en die voltmeterlesing verhoog. Ons het te doen met interne weerstand, so ons werk met RVV. As die verstelbare weerstand toeneem, neem R toe. En as die weerstand toeneem, dan sal die totale stroom afneem. So die lesing op die ammeter gaan afneem. Nou, V intern is gelyk aan die totale hoofstroom maal met die interne weerstand. Daardie bly konstant. As I afneem, dan moet V intern ook afneem. En as V intern afneem, dan gaan V ekstern toeneem, want die EMK is gelyk aan V intern plus V ekstern. So V intern neem af, epsilon bly konstant, die EMK bly konstant, so V ekstern moet toeneem en dit beteken dat die lesing op die voltmeter V gaan toeneem.